beestmis van gisteraan wat die ding gedoen het, dat hy nie op die parade groot was vanmorgen. Goed maats, ek dink ons is baie dank aan die officier hier achter ons verskillig. Kom ons sing vir hulle, ons sê baie baie dankie. Ons sê... Goed maats, ons gaan nou in volle uniform kom, sodat ons finale vlagstryking kan nou net een saak. Maats, asseblief, daar het die camera weggeraak vanmorgen. Ons... Waar is Wimke? Jou camera gekry? Dis een camera in een zwart zakje met een rooie streepie om. Hy is die seense badkamer gewees vanmorgen. Daar word nou aangetref vir die finale parade. Procederen is nou volle gang. Nee,